Hartelike goeiemôre. Ek groet julle vanoggend uit 'n ijskoue Pretoria. Ek wil die Here loof en prys vir die absolute voorreg om weer eens bietjie lekker wysheid met mekaar te deel. Ons het 'n bietjie lanklaas gesels. Maar ja, die Here het hierdie besonderse onderwerp op my hart gedruk. Dit kom al vir 'n paar jaar wat dit nou al kom wat die Here dit styf op my hart gedruk het om te begin notas maak, te kyk wat hier buite aangaan. Ons gesels vandag oor grondonteiening sonder vergoeding. En ons begin by die eerste deel, die hele leerstelling gaan uit drie dele bestaan. Ons begin vandag by die eerste deel, en dit is gaan oor Godse volk. Nou, ek praat vandag met alle mense, wit, bruin en swart, maar meer spesifiek met die van julle wat baie graag wil hemel toe gaan. Baie van julle gaan nie hou daarvan wat ek vandag sê nie. Maar die belangrikste van alles is dat ek elke uitspraak en vermaning met die woord van God sal staaf en bevestig. Dit is hoe God dit wil hê. Dit gaan nie oor my opinie of oor jou opinie of oor ander mense se opinie. Dit gaan ook nie oor Satan se opinie. Dit gaan alles gaan oor God se opinie. Mag God se perfekte wil geskied. Ek sê weer eens, ek praat met alle mense, wit, bruin en swart, maar ek bid en maar ek praat spesifiek vandag met die van julle wat graag wil hemel toe gaan. My versoek vandag is sit af die selfoon, sit af die televisie, maak tyd vir jouself om baie rustig deur hierdie leerstelling te luister. Maak vir jou koppie koffie, koppie tee, gooi vir jou koeldrank, maar maak seker jy luister na hierdie leerstelling, jy luister om heeltemal deur. Dit is 'n vermaning, 'n waarskuwing, 'n opdrag van die Here af. Kry jou Bybel byderhand, maak notas, doen self ondersoek, gaan terug tekenbord toe. Maak seker jy verstaan alles wat vandag na jou kant toe kom. Voel welkom om te vra as jy iets nie verstaan nie. Daagliks, my liewe broer en suster, daagliks kyk ek na politieke partye, leiers en ikone, mense, se sê goed op Facebook en op WhatsApp en Telegram en YouTube. Ek luister na baie mense se boodskappe en besef dadelik dat maak nie saak of hulle reg of verkeerd praat nie. Hulle is bekommerd. Hulle gee om. Hulle stel belang. Hulle wil 'n verskil maak. Hulle harte is reg, maar die pad wat hulle volg is verkeerd. Hoor vandag die woord van die Here. Daar staan geskrywe, Spreuke 14:12. Daar is 'n lewenswyse wat vir 'n mens reg kan lyk, maar die uiteinde daarvan is die dood. Nooit maar nooit sal jy 'n fout met 'n fout kan regmaak nie. Dit is nie 'n voorbeeld wat Jesus Christus vir ons kom stel het nie. Om reg in eie hande te neem, om kwaad vir kwaad te vergeld, is nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. Nêrens in die Bybel sal jy lees dat Jesus betogings georkestreer het nie. Nêrens het hy borde op strate rond geswaai en paaie afgeblok nie. Nêrens het Jesus vir mense geleer om in opstand te kom teen hulle regerings en disrespekvol teenoor hulle op te tree nie. Al het hy ook nie vir hulle gestem nie. Jesus het vir God onvoorwaardelik vertrou, sy Vader. Daar's 'n tyd om te praat en dan is daar 'n tyd om stil te bly. Die tyd van stil bly en terug staan, my liewe broer en suster, het aangebreek. God veg vir sy kinders. Hy veg vir elke persoon wat hom onvoorwaardelik vertrou dat geregtigheid in hulle lewens sal geskied. God weet presies wat in hierdie land aan die gang is. Los die oordeel, straf en vergelding vir hom. Hy is God en hy is in beheer. Ek is nie jou baas nie. Ek is nie jou leier nie. Ek is nie God nie. Ek is ook nie 'n Messias nie. Ek is jou broer en die Here Jesus Christus, dis wie ek is. Ek is nie hier om enige persoon of enige instansie of instelling sleg te maak of te verneder nie. Ek is hier om 'n Christelike bydra te lewer wat God op my hart kom lê het. Jy kan dit aanvaar, jy kan dit aflag, jy kan dit soos kaf in die wind laat wegwaai. Dit is jou saak. Die keuse is totaal en al in jou eie hande. My werk is om te praat of mense luister of nie. Kom ons maak geoogies toe. Vader, ek kom vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek wil U loof, eer en prys vir die absolute eer en voorreg om 'n instrument te wees en U woord te kan spreek. Here, dis nou my gebed in Jesus Christus naam. Die woord sê alles wat ek vra in die naam van Jesus, ek van my hemelse Vader ontvang.
Ek bid vir 'n wag vir my mond, ek bid dat U my tong sal knoop, Vader, dat ek net sal spreek wat van die Heilige Gees afkom. Ek pleit by U dat U die woord op my tong sal en my gedagtes sal verhelder en dat U deur die Heilige Gees wat binne my lewe die praatwerk deur my sal doen en dat die saad wat vandag in hierdie mense se harte val, dat U daai saadkorrel sal behoed, bewaar, beskerm, kunsmis en water sal gooi en hierdie lande sal inoes as die saad ryp is. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Voor ek begin wil ek net my bediening, my roeping van God aan julle staaf en bevestig. Ek is op die 11/11/2013 het God my opgeroep, het ek tot bekering gekom en hy het my gesalf met 'n fantastiese roeping en salwing, geestelike gawes wat ek ontvang het en die roeping wat hy vir my gegee het is Jesaja 42 vers 1 tot 4 en ek lees dit vir julle. Hier is my dienaar, ek stel hom aan, ek het hom uitverkies, hy geniet my guns. Ek laat my gees, dis die Heilige Gees, op hom kom. Hy sal my wil aan die nasies bekend maak. Hy sal nie roep nie, hy sal nie hard skree nie, hy sal nie sy stem op straat laat hoor nie. 'N geknakte riet sal hy nie afbreek nie, 'n lampit wat dof brand sal hy nie uitdoof nie. Hy sal my wil bekend maak soos dit is. Selfs sal hy ook nie uitgedoof of geknak word nie, totdat hy my wil op aarde gevestig het. Die eilande wag op wat hy hulle sal leer. Die skrif word ook dus gestaaf en bevestig met Lukas 4 vers 18 en 19. Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om die vrylating van gevangenes uit te roep. Dit is nou nie tronk mense nie, dit is wanneer jy geestelik in gevangenskap is. Uit te roep en herstel van gesig vir blindes, die wat blind en geestelik blind en doof is, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. En nog 'n skrif wat die staafe bevestig, Jesaja 61 vers 1 en 2, ek lees dit vir julle. Die gees van die Here my God het oor my gekom. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer, om vir die gevangenes vrylating aan te kondig, vryheid vir die wat opgesluit is, om aan te kondig dat die tyd gekom het waarop die Here genade betoon, die dag waarop ons God sy vyande straf, maar almal wat treur, vertroos. Dit is maar kortweg my hele bediening opgesom vir dit waarvoor God my opgeroep het. Ek het dit nie altyd verstaan waaroor dit gegaan het nie, maar hoe meer ek gekom het na 7-8 jaar se bedieningswerk, het ek meer besef waarvoor het God my opgeroep en dat ek baie geseend is met wysheid uit die woord van God het, maar ook die voorreg gehad om baie bevrydings te doen, mense verlos en vry te maak van die geestelike ketting van Satan, mense wat vasgevang is in die bose gevangenskap van Satan. En ek het wonderwerke sien hoe die Here mense met kankers genees. Die Here is gister, vandag, môre altyd dieselfde en dis absoluut die waarheid. En hy is totaal en al in beheer. Op die 29ste van die 11de 2020 het ek hierdie vermaning en waarskuwing vir die eerste keer van die Heilige Gees af ontvang. Ek gaan dit nou vir julle lees. Ek moes dit met almal gedeel het. Dit was die 29ste van die 11de 2020. Op nuwe jaar, die 1ste van die 1ste 2021, het ek weer vir die tweede keer die vermaning en waarskuwing uitgestuur en met almal gedeel. Op die 29ste van die 3de 2021 het ek weer eens vir 'n derde keer die opdrag ontvang om die vermaning en waarskuwing met almal te deel. Driemaal het God se Heilige Gees deur my die mensdom gewaarsku. Die 29ste van die 11de 2020, die 1ste van die 1ste 2021 en die 29ste van die 3de 2021. Nou die vermaning en waarskuwing. Hier's God se vermaning en opdrag aan almal van ons wit, bruin en swart wat vandag na my luister. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek nou hier plaas. As dit nie van die Heilige Gees afkom nie, kan ons Hemelse Vader my hele bediening maar toemaak. Hy is my getuie van dit wat ek weer eens vandag gaan uitstuur. Die waarskuwing en opdrag is baie hard en duidelik. Luister na elke woord wat gespreek word. Daar staan geskrywe, die woord, die skrif wat God vir my gegee het was Sefanja 2 vers 1 tot 3. Ek lees dit vir julle. Ruk julle reg, onbeskaamde nasie, voordat die besluit voltrek word, voordat die dag kom en julle soos kaf word voor die gloed van die toren van die Here, voordat die dag van die toren van die Here oor julle kom. Vra na die wil van die Here, alle nederiges in die land, almal wat doen wat die Here wil, streef na geregtigheid, na nederigheid, miskien bly julle die straf gespaar op die dag van die toren van die Here.
wat vir my uitgestaan het van die drie verse, vers 1, 2 en 3, is, ruk julle reg, dis die boodskap, ruk julle reg voordat die dag van die toren van die Here oor julle kom. Vra na die wil van die Here, streef na geregtigheid, na nederigheid. Verstaan jy, vra na die wil van die Here. Dit was die opdrag, dit is 'n waarskuwing vir almal van ons in hierdie land. Mense word baie gewaarsku, God gee baie tyd en baie kanse. Nooit, maar nooit kan jy enig omdraai en vir God sê jy het nie geweet nie. As, al glo jy nie, hoe kan ek sê, ja, al glo jy nie, al aanvaar jy nie vandag wat ek vir jou sê of gaan sê nie, wil ek graag 'n versoek aan jou rig om hierdie skrywe, hierdie video, hierdie voice note te bewaar en nie te verwyder of weg te gooi nie. Hou dit as 'n bewys vir jouself, vir jou familie, vir jou kinders, ja, vir almal, dat God ons wel vermaning gewaarskei het voordat hy opgetree het. Vir oor die 7 jaar, my liewe broer en sister, vermaan en waarskei ek die mense van Suid-Afrika, bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in julle lewens en bewys dit met dade wat by julle bekering pas. Gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om die bevrydingswerk vir hom te doen. Jy moet van die duisternis tot die lig verlos en bevry kan word. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Gaan dan uit en sondig nie weer nie. Alles is natuurlik skriftuurlik uit die woord van God uit. Maar weet julle wat, niemand wil luister nie. As ek my hele bediening kan opsom die laaste 7-8 jaar, mense wil nie luister nie. Precies soos in Jesaja, soos in Jeremia, mense luister nie. Hulle glo net in dit wat hulle glo en hulle hoor net wat hulle hoor. En hulle praat net wat hulle wil hoor en hulle sien net wat hulle wil sien. Nou hoe dien ons mense die Here? Kom ek wys julle hoe dien ons die Here? Ek wil vir die wat die video kyk, julle kan my sien, maar ook vir die wat op WhatsApp luister. Hierso is 'n Bybel, hier is my boek. Ek sit hom hierso neer en ek wil nou graag vir julle verduidelik hoe dien ons mense die Here. Kom ek wys dit. Die woord sê ons mag nie moord pleeg nie. Alraight, maar ons vermoor mekaar. Ons vermoor klein ongebore babatjies met aborsies, die bendes, die oorlogie buite, ons maak mekaar dood. So dit staan die Bybel, ons keer dit uit. Dis hoe ons God wil dien, ons gooi dit daar een kant. Die woord sê ons mag nie voorhuwelikse seks beoefen nie. Die huwelik is van God af. Dis 'n instelling wat deur God ingestel is, maar ons hoereer rond sonder enige skaamte vir ons onseelikheid. So God sê ons mag dit nie doen nie. Die wêreld sê ons mag dit maar doen. So ons keer dit uit. Ons mag dit nie preek nie en ons wil ook nie daar volgens lewe. So ons keer dit uit die Bybel uit. Dan die volgende ding wat op my hart kom druk, dat ons mag nie homoseksualiteit beoefen nie, maar ons keer dit goed. Daagliks word dit op televisie in ons samelewing, in ons kele afgeforceer, dit word goed gepraat, so homoseksualiteit, God sê dit, hy verafski dit, maar in hierdie wêreld, soos ons God dien, alles is ons reg, alles wat goed is, word ons sleg gepraat, so keer dit ook uit die Bybel uit, en ons sê dit daar een kant, dis hoe ons vir God wil ons aanbid en dien. Ons mag nie pornografie kykie, maar toch is dit vrylik op die internet beskikbaar. Die woord sê, as jou oë jou van God afvallig maak, ruk het uit as wat jou hele lichaam in die hel beland. So ons wil nie dit hoor nie, ons wil nie luister wat die God, ons keer dit ook toe met die Bybel uit. Alright, so ons kan lekker pornografie kyk. Ons moet ons kinders tug en groot maak volgens die riglyne van God se woord. En toch word dit deur ons regering, die huidige regering, ons kabinet, verwerp en van die rol geskraap. So ons het dit nie nodig, ons hoef nie ons kinders te tig en te pak slaap te gee en ongehoor, verstaan jy, hulle het vir God in die kas geberre, die Bybel in die handkas geberre, so ons keer dit ook uit, ons wil nie luister wat God praat, ons gooi dit een kant, dan, ons mag nie ander gode dien nie, luister baie mooi, ons God is 'n jaloerse God, dit is wat die Bybel sê, en toch is daar politieke leiers en figure hier buite kan besigheidsmanne, wat die hemelse God met aardse gode gelykstel. Dit is een van die grootste redes hoekom ons land lyk soos dit lyk. God verafski enige vorm van afgodsdienst. Dis 'n vrymesselary en broederbonders en roundtables en alles. Jy kan nie vir God en mammon dien nie. So God sê, jy mag dit nie doen nie, hierdie land, hierdie wêreld sê vir jou, jy mag, maar oproep van voorvadergeeste, die sangomas en toordokters, en hierdie broederbonders, ruimte, dis alles in die haak, dis alles reg volgens die land, ons keer dit die Bybel uit, man, ons het nie nodig om na God te luister, wat dit aan betref nie, jy weet, baie mense het altyd,
Hulle wil die Bybel herskryf, hulle wil die Bybel compromise en swaai en draai om by hulle behoeftes in te pas. Kom ons gaan verder aan. Ons moet ons naaste ons medemens lief hê soos onsself. En tog is daar mense wat ander haat. Het sy die persoon wit brein of swart, daar is so liefdeloosheid en onverdraagsaamheid en haat tussen mekaar. Ons kan nie mekaar vergewe nie. Daar wil ons ook nie na die Bybel luister nie. Ons gee dit uit man, ons wil haat. Ons kan nie vergewe, ons haat mense of het wit brein of swart is. Wie jou ook al te na, jy haat daai persoon. Dan laaste wat op my hart gedruk het, die woord sê jy mag nie steel nie. Maar kyk al die korrupsie. Kyk al die bedrog, kyk al die geldwasery, kyk al die diefstal, kyk hoe skelm is mense in besigheid. Kyk hoe lyk dit langs die pad as 'n trok val, hoe eien die mense die reg hulle self toe om van daai produk tot daai trok te steel, of het nou meel is, bier is, of het melk is. Weet jy wat, die woord sê mag nie steel nie, maar kyk hoe lyk ons regering, kyk hoe word ons land vrot, kaal, leeg gesteel, kyk al die bedrog, al die korrupsie, kyk hoe skelm is mense met besigheid hier buite. Ek wil vandag vir sê, mense lewe of God of sy woord nie bestaan nie. So, om te steel, jy mag nie steel, is een van die 10 gebooie, maar gee dit uit. Want dit is hoe ons vir God wil dien. Verstaan jy, dit is wat ek probeer vir julle verduidelik. So kan ons aangaan. Ek kan so aangaan, dit is wat ons doen. Verstaan jy, ons wil nie luister wat God se woord sê nie. En dis hoekom die land lyk soos dit lyk. My liewe broer en suster, mense sê vir my, maar jy mag nie oordeel nie. Nou vertel jy nou vir my, hoe moet ek oordeel as ek uit die Bybel uitpraat? Vertel jy om vir my te sê ek oordeel, is net so goed, jy sê God oordeel, want dit is God wat praat, ek praat uit sy Bybel uit, dis God wat dit sê. Dit is God se woord van waarheid, nie Koert se woord van waarheid nie, die Bybel is deur God se Heilige Gees geïnspireer. Jy wil hemel toe gaan, nou moet jy God se woord gehoorsaam, my liewe broer en suster. By God is jy reg op weg, daar is nie middelweg nie. Ek wil vir almal sê wat op WhatsApp luister, dat ek het wel so cover vir my Bybel, waar ek altyd partytjie my Bybel binne kan sit, maar dit was nie die regte Bybel, net tevoor almal dink ek het nou sleg opgetree deur my Bybel so te skeer. Ek het 'n boek hier in die middel gesit, so 'n boek wat ek net kan uitskeer, net vir mense te kan wys, maar dit is hoe ons die Here dien. Die Bybel is vol antwoorde vir elke vraag wat ons vir die Here wil vra. Al die antwoorde wat jy soek is binne die Bybel. En dis hoekom ons land lyk soos dit lyk. Ons lewens lyk soos dit lyk. Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Die Bybel het 'n antwoord vir alles, maar dit is hoe ons die Here dien. Ons wil praat wat die ore moet streel. Ons moet net nie vat waar dit seer maak nie. En ongelukkig baie mense word geestelik blind en doof gemaak vir die werke van die Here. Maar kom ons gaan aan, in 'n droom, ek het so 3 jaar terug, het God vir my 'n opdrag gegee, om voorbereiding te doen, oor die hele aangeleentheid, oor grondonteiening sonder vergoeding. Dit is so 3 jaar terug, het God vir my die opdrag gegee, ek moet notas maak, van alles wat hy op my hart kom lê het. Ek moet ook elke politieke party, leier en ikoon se optredes en uitsprake fyn dophou. Ek moet kyk in watter rigting die mensdom beweeg. So, dit wat jy vandag luister, dit wat jy vandag hoor, en dit wat jy gaan sien, is alles 3 jaar se wysheid wat God my mee geseën het, om alles vandag in hierdie leerstelling by mekaar te bring, en ook die volgende gedeeltes wat wag, maar ons kom nou daarby uit. Op die 8de Junie, 2021. Op die 8de Junie 2021 het ek 'n droom gehad. In my droom het God vir my opdrag gegee om die mense voor te berei vir oorlog. Dit is nou 'n geestelike oorlog, nie 'n vleeslike oorlog nie. God het dit ook gestaaf met skrif uit sy woord uit. Ek lees dit vir julle. 1 Samuel 10 vers 6 tot 10. Ek lees dit vir julle. Dan sal die Gees, dis die Heilige Gees van die Here, kragtig in jou werk. Jy sal saam met hulle as profeet optree en 'n ander mens word. Wanneer hierdie tekens oor jou kom, moet jy doen wat jou hand vind om te doen, want God is by jou. Daarna moet jy voor my na Gilgal toe gaan en ek sal later kom om brandoffers te offer en maaltydoffers te bring. Jy moet 7 dae wag tot ek by jou kom. Dan sal ek jou sê wat jy moet doen. Net toe hy omdraai om van Samuel daar weg te gaan, het God Saul se gesindheid verander. Al hierdie tekens het op die dag uitgekom. Hulle het daar in Gibea gekom en toe hy weer sien, kom 'n groep profete hom tegemoet.
Die Gees, dis die Heilige Gees van God, het kragtig in hom gewerk en hy het saam met hulle as profeet opgetree. Die betekenis van die skrif wat die Here vir my gegee het, is bevestiging van my droom. Dit het hy vir my die oggend die Bybelstudie gegee. Dis 'n bevestiging van die droom wat ek ontvang het. Die Here gaan kragtig deur my werk. God is by my. Die tekens wat ek sien is my drome. Verstaan jy? Baie, baie belangrik. Nou, nog skrifte, twee skrifte wat die Heer op my hart gedruk het, daai oggend in die Bybelstudie is Handelinge 1 vers 7 en 8, daar staan geskrywe, ek lees het vir julle, hy het hulle geantwoord, dit is nie vir julle om die tyd en die omstandigheid te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. Nog een skrif wat die Heere vir my geet was Amos 3 vers 7. Die Heere God doen niks as hy nie sy besluit bekend gemaak het aan sy dienaars, sy profete nie. Nou, hierdie leerstelling wat jy vandag na luister, gaan uit drie gedeeltes bestaan. Grond tot einde sonder vergoeding. Die eerste gedeelte is God se volk. Die tweede gedeelte gaan oor grond en eiendom. En die derde gedeelte is mag jy moord pleeg. Mag ons se lewe vat, mag jy moord pleeg. Dit is waar uit hierdie leerstellings gaan bestaan deel 1, 2 en 3. Vandag is ons met deel 1 besig. God se grootheid en sy almag en sy plan sal in hierdie drie gedeeltes geopenbaar word. So as jy hierdie drie gedeeltes klaar geluister, sal jy 100% weet wat God se plan is vir Suid-Afrika. En jy gaan 'n keuse moet maak en wie gaan jy jou vertroue stel. Verstaan jy, dit is die lekkerste van Christen geloof. Elkeen maak sy eie keuse en 'n besluit. Maar nooit kan jy omdraai en sê, God, ek het nie geweet nie. Baie belangrik, dit is hier waar die pot prit. Verstaan jy, ons kan nie wil weghardloop as die pot warm word. As hulle die oond vir jou oop maak, so Sadrag, Mesag, Abednego, moet jy God kan vertrou, deur lewe en dood binne die vuur in. Selfs soos Daniel met die leeukou. As hulle jou in die leeukou wil ingooi, moet jy God kan vertrou. Daar help jy hardloop weg voor hulle by die leeukou kom. Jy moet mos eintlik, jy sê jy's 'n Christen, dan moet jy mos nou eintlik kan volhard in die geloof en in die God wat jy jou vertroue stel, vir God onvoorwaardelik kan vertrou. Maar ja, dit is baie belangrik dat ons iets 100% sommer dadelik sal uit die weg geruim kry. Ons God, die almagtige God wat ons aanbid en dien, die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is ek is God, skepper van hemel en aarde, van volke en nasie, wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Ons God het die hemel en die aarde geskape. Alles wat jy voor jou sien, het ons God geskape. Nou, volgens die titelaktes van die woord in die boek Genesis, het ons God alles en almal gemaak. Elke druppel water, elke korreltjie sand, elke boom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daarin, die land en alles daarop, die hemel en alles daarbo, elke mens, elke dier het ons God geskape. Ons God het tot vir Satan en al sy bose magte ook geskape. Dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor God te handel. Dit was hulle eie keuse om nie onder God se gesag knie te buig nie. Ons Vader het vir Satan en 'n derde van die engele uit die hemel uit gewerp. En soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval en hulle is tussen ons. Hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om vir my en vir jou saam met hulle in die verderf, in die hel in te trek. Ons moet dit nie toelaat nie. Kyk deur God se oë na die wêreld en nie deur 'n mens se oë nie. God het die mens as beeld van God geskape en hy het gesê, dit is goed. God het die mens geskape en hy het gesê, dit is goed. Die Bybel is deur die Heilige Gees geïnspireer. Dit is die volle waarheid, die hoogste gesag op aarde. Dit is baie belangrik dat jy dit sal besef en weet dat die God van Abraham, Isak en Jakob die skepper is van hemel en aarde. Hy het alles en almal geskaap. Hy het tot vir Satan ook geskaap en sy bose magte. Dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor God te handel. Dit is belangrik. Onthou, dit is waaroor ons geloof gaan. Jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Nee. Verstaan jy? Nou net so kom die duiwel ook na jou toe. Nou, hy is die enigste ware God, die God wat ons aanbid. I am, ek is, God van Abraham, Isak en Jakob. Jakobus 2:19 sê die woord, glo jy daar is net een God, dat daar net een God is, dit is reg. Die bose geeste glo dit ook en hulle sitter van angs. Matteus 4:10, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Alright,
Ek is die weg, Johannes 14:6. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Matteus 28:18. Aan my is alle mag gegee in hemel en op aarde. En dan baie belangrik, Exodus 20:2-6. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag jou vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die water onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig nie en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vader besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooi onderhou. My liewe broer en suster, God verafskie enige vorm van afgodsdienst of valse gelowe, Deuteronomium 18:9-14. Jy gaan vir God in jou hele lewe nie so dien nie. Jy kan nie mammon en God dien nie. Verstaan jy, wat is die belangrikste vir jou? Wat sit op die troonstoel van jou hart? Jy sal moet groot keuses en besluite maak, baie baie belangrik. Nou, as ons kyk na God se verbondsvolk in die Ou Testament, dit is baie belangrik dat jy mooi sal luister. Die volk Israel, jylle weet hoe, die meeste van ons weet waaruit die volk Israel bestaan, hoe het hulle uit Egypte uitgetrek van Farao af, en hoe die Here hulle uit die slavernij uitgebring het, binnen die beloofde land. Ons ken allemaal die verhale, ons weet ook hoeveel keer het hulle ongehoorzaam geword, en God se toorn ontvlam, maar straf God hulle, en dan vra hulle weer vir vergifnis, en so het God, maar van leiers en konings en profete, God het hulle gebruik, om die volk te waarskien, hulle te waarskien, hoeveel keer het hulle, na al die wonderwerke wat God vir hulle gedoen het, nog steeds aangegaan met sondes, en op elke dag, die eindresultaat van ongehoorsaamheid, hulle is in ballingskap weggevoer. Die meeste van ons ken die Bybel, ons weet, dat in die Ou Testament, dat die volk Israel God se verbondsvolk was. Verstaan jy, baie, baie belangrik, dit waar oor die Ou Testament gaan, maar dit is ook baie belangrik, dat jy sal besef en weet, dat in baie oorloë, het baie jode, Israelite ook hulle lewens verloor deur ongehoorsaamheid. Baie Israelite het gesterf. God weet en sien alles. Verstaan jy, wat ek probeer vir jou sê is dat slegte goed gebeur soms met goeie mense ook, en met die Israelite het net so gebeur, vir God is 'n regverdige God, God het nie wit broodjies, nie aannemer van 'n persoon, en net omdat jy sê, sy Christen beteken ook glad die God gaan jou kant kies nie. God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. Nou, ons weet van die begin van die Bybel af is daar geprofeseer uit die Bybel uit vir die koms van die Messias. Alright, en dit was nou Jesus Christus gewees, en ons het die voorreg gehad om nou nog paasfeest te vier en te sien waar Jesus in die prentjie kom, en dat Jesus die Seun van God is, die Christus, die Messias, Immanuel, God by ons, baie baie belangrik. Maar dit is belangrik, soveel klein profete en groot profete, selfs Moses het geprofeteer van die koms van die Messias, en waarvoor hy gestaan het. Ek wil rarig vandag vir jou sê, as jy gekyk het na die Ou Testament, as jy gekyk het na die verbondsvolk van God, as jy sekere sondes gedoen het, onder die wet en gebooie, en 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig, het hulle jou doodgegooi met klippe. Maar weet jy wat, toe die koms van Messias inkom, toe kom daar genade ook, en die woord sê, gaan uit en sondig nie weer nie. Maar weet jy wat, vir allemaal van ons is daar genade, ons gooi mekaar nie vandag meer dood met klippe nie. Weet jy wat, vir allemaal is daar genade, maar die woord sê, gaan uit en sondig nie meer nie. Baie belangrik, ek wil vandag vir jou sê, as ons kyk na God se volk onder die nuwe verbond, baie belangrik, vertel jy, Jesus het die nuwe verbond kom instel. Nou as ons kyk na God se volk onder die nuwe verbond, dan kyk ons dadelik na die een liggaam van Christus. Nou luister baie baie mooi, luister mooi wat die Here op my hart kom lê om aan julle te verduidelik. Jesus Christus het God se koninkryk aarde toe gebring, hy het die tafel vir ons allemaal kom gelykstel, en dit wat uit my mond uitkom moet ek kan staaf en bevestig vandag aan elkeen van julle wat luister. Dit is belangrik, of jy saam my stem of jy saam my stem nie, luister, trek jou Bybel nader en kyk na die skrifte wat ek vir jou gee. As jy vandag alles mooi deelluister en alles gekyk het wat die Here vir my gegee het om vir jou te gee, en jy stem nog steeds nie saam en jy is in opstand en in rebellie, daaroor is jy meer as welkom, maar jy gaan keuses en besluite hier buite kan maak, en vir elke keuse en besluit is daar 'n prys wat voor betaal gaan word. Verstaan jy, as jy die verkeerde pad volg, op die einde van die dag leid dit tot die dood, so maklik soos dit. Nou,
God, ons Vader in die hemel, se direkte opdrag aan Jesus Christus was om na die verlore skape van die volk Israel te gaan. God se opdrag aan Jesus Christus was gaan na die mense toe, die verlore skape van Israel. En dit kan julle gaan lees in Matteus 15 vers 24. Daar staan geskrywe, ek lees dit vir julle. Ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. So Jesus se opdrag was om te gaan na die verlore skape van Israel. Dit was God se opdrag aan Jesus Christus. As ons kyk weer na Jesus, Jesus se direkte opdrag aan sy disippels was om net na die verlore skape van die volk Israel te gaan. Soos daar geskrywe staan in Matteus 10 vers 5 en 6. Hoor hierso, ek lees dit vir julle. So Jesus se direkte opdrag aan die disippels, moenie na die heidene toe gaan nie, gaan na die verlore skape, na die volk Israel toe, die wat verlore is. Alraai, baie belangrik. Dit is die opdrag van Jesus af na sy disippels toe. Jesus het hierdie 12 uitgestuur en hulle bevel gegee en gesê, moenie gaan op die pad na die heidene nie en moenie ingaan in die stad van die Samaritane nie. Maar gaan liever na die verlore skape van die huis van Israel. Alraai, so God die Vader gee vir Jesus die opdrag, jy gaan na die verlore skape van Israel toe. En Jesus outomaties gee die opdrag vir sy 12 disippels, julle gaan na die verlore skape van Israel toe. Maar iets wat vir my uitstaan wat die Here aan my geopenbaar het, is die volgende woorde. Jesus maak 'n baie belangrike standpunt in die gelykenis van die goeie herder. Hy skryf in Johannes 10 vers 14 tot 16, luister mooi wat ek vir julle lees. Ek is die goeie herder, dit is nou Jesus Christus wat praat. Ek ken my skape en my skape ken my. Net soos die Vader my ken en ek die Vader ken en ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. Alraight, so daar wys die Here vir ons, dis alles dieper. Jy sien, jy gaan hierdie antwoorde nie kan kry as jy nie met God kan praat en 'n verhouding met hom kan hê. Daar sê die Here, hy het tog ander skape wat hy ook moet lei wat in 'n ander kraal is. Maar weet jy wat? Hulle sal na sy stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. Alraight, baie belangrik. Jesus het die tafel vir ons almal kom gelyk maak en na hierdie leerstelling, as jy hom klaar geluister, sal jy 100% weet waar kom alles vandaan. Want dit wat ek praat, vat ek volle verantwoordelikheid vandag en ek praat uit die woord van God. Dit is baie belangrik. Kajafas, die hoofpriester van daardie jaar, het ook die volgende gesê. Hy was 'n hoofpriester in Johannes 11 vers 49 tot 52. Ek lees dit vir julle, luister mooi. Een van hulle, 'n sekere Kajafas wat daardie jaar hoofpriester was, het egter vir hulle gesê, julle verstaan niks en julle besef ook nie dat dit tot julle voordeel is dat een man vir die volk sterwe en nie die hele nasie verlore gaan nie. Dit het hy nie uit sy eie gesê nie, maar omdat hy daardie jaar hoofpriester was, het hy geprofeteer dat Jesus vir die nasie sou sterwe. En hy sou nie net vir die nasie sterwe nie, maar ook om die kinder van God wat oor die hele aarde versprei is, tot een volk bymekaar te bring. Dis kritieke woorde, dis belangrike woorde, hou dit in jou agterkop. Simeon het God geprys en die volgende gesê, dit was toe hy besny was. Lukas 2 vers 29 tot 32. Here, laat u dienaar nou in vrede gaan volgens u woord, omdat my oë u verlossing gesien het wat u gereed gemaak het voor die oë van die volke. Lig tot verligting van die nasies en tot eer van u volk Israel. Jesus het die tafel vir ons almal kom gelyk maak. Dit is waar die een liggaam van Christus vandaan kom wat die woord van praat, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dit is 'n geestelike liggaam in die geestes realm. Onthou, God is gees. Ons moet God in gees kan aanbid en dit waar daai liggaam inkom. Verstaan jy nou, ons gaan nou 'n bietjie dieper delf in dit wat die Here aan my geopenbaar wat dit aanbetref. Onthou die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dis 'n geestelike liggaam in die geestes realm. Die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, ek noem dit die geestelike volk van God en daar's 'n doel en 'n rede hoekom ek dit so noem, maar ons kom nou daarby uit. Nou baie belangrik, as ons kyk na die Jode van vandag, wil ek net graag die volgende met almal deel en die Here het my toegelaat om dit met julle te deel. Ek het gevra daarvoor. Baie van hulle was Jesus nie goedgesind nie. Ons het dit gesien die tyd wat Jesus op aarde geloop het. Baie van hulle was Jesus nie goedgesind nie. Hulle was direk verantwoordelik vir Jesus se moord
Die skuld van Jesus' moord rus op hulle en hulle kinders van vandag. Ja, die skuld van Jesus' moord rus op hulle en hulle kinders. Daar is een vloek oor hulle, juist omdat hulle Jesus vermoor het. En dit kan jy gaan lees in Matteus 27 vers 25. Matteus 27 vers 25. Baie Jode glo nie in Jesus Christus nie. Hulle glo nie dat hy die seun van God is nie. As ons vandag kyk na, baie van hulle glo nie in Jesus. Hulle glo nie dat hy die seun van God is nie en dat hy ook nie die Messias is nie. Baie van die Jode wag nog vir die Messias om te kom. Baie van hulle glo nie in Jesus, so hulle wag vir die Messias. Hulle wag nou nog vir die Messias om te kom. Hulle word geestelik blind en doof gemaak deur Satan en sy bose magte. Nou baie van hulle vervloek Jesus se naam. Jy sal nie, dit is wat gebeur. Hulle vervloek Jesus se naam. Hulle skryf byvoorbeeld sy naam op klippe. Dan breek die klippe en dan trap hulle daarop. Nou, baie van hulle volg weer 'n valse Messias, soos ons nou gesien het in 2021 met die paasnaweek in Jerusalem, daai valse Messias wat daar aangekom het. Nou, die Jode, as ons kyk na hulle, is ook baie, baie verdeeld, en daar is baie verskillende geloofsoortuigings en profesieë speel hulle self af in die Dawidstad Jerusalem. Ek bedoel, daar is Christene, soos ons glo, is daar Christene, dan is daar die Judisme geloof, daar is die Islam geloof, en dan is daar atheïste. So, dit is verskillende fakties, as ek dit so kan uitbeeld, wat teen mekaar op die oomblik in opstand is. En geestelik, jy kan jouself sê, as jy geestelik daarna kyk, hoeveel, jy kry twee koninkryke, jy kry God en Jesus se koninkryk, en dan kry Satan en die Antichrist se koninkryk, wat lynreg teenoor mekaar staan, as jy geestelik deur God se oë na hierdie wêreld kyk, en daai klomp bots alles teen mekaar, verstaan jy, en so dit is baie, baie interessant, as ons kyk wat daar aangaan, maar ek wil verder aangaan, net soos baie wit mense vandag, luister baie, baie mooi, luister mooi, drink hy koppie koffie, luister mooi, drink hy koppie thee, net soos baie wit mense, of sal ek sê, die boerevolk, het Simon Petrus ook gedink, die echte suiwer evangelie is net vir die Jode bedoel, net vir die wit mense bedoel, soos die boerevolk aangaan, ons is goed en hulle is sleg, ons is Godse volk, ander mense is die heidene, is ongelovig, is, hulle is nie deel van Godse volk nie, dit is waar, ek wil dit weer lees, ek wil dit weer vir jou, dit is belang, die Here druk het sterk op my hart om vir julle te wys, net soos baie wit mense, of sal ek sê, die boervolk, het Simon Petrus ook gedink, die echte suiwer evangelie is net vir die Jode bedoel, is net vir die boere bedoel, maar God het vir hom, en vir elkeen van ons, die teendeel bewys, in die ware verhaal en gebeurtenis van Petrus en Cornelius, in die boek, Handelinge in die Bybel, baie belangrik, ek wil hier, jy moet een nota maak, gaan lees Handelinge 10, en Handelinge 11, As jy kyk na Handelinge 10, sal jy sien hoe Simon Petrus in 'n geestesoorlog, hoe kan ek sê, geestesvoering gaan het, ek weet nie of jy kan het droom of slaap of wat ook al nie, maar in, soos hy in 'n geestesvoering, toe hy daar op die dak gesit het, het hy soos 'n visioen, 'n beeld of 'n droom gehad, wat hy sien hoe 'n laken afsak, van die hemel af, van vier punte, en hoe die Here sê, Petrus slag en eet, al die onrein en reindier en onrein kos slag en eet, en drie keer het die Here dit vir hom gewys, en toe word het weer in die hemel opgetrek, en wie wat hy daar wakker geword, en toe Cornelius wat die heiden was, sy slawe, as ek het so kan stel, sy boodskapper aangekom daar by Simon Petrus, en vir Simon Petrus gevra om na Cornelius toe te gaan, en Simon Petrus natuurlijk vir God gevra, en die Here het vir hom sê, gaan, en toe hy by Cornelius kom, toe sê nie, maar hierdie mense is heidene, en weet jy wat, soos hy die evangelie begin verkondig het, kom die Heilige Gees oor daai mense, nog voordat hulle eers gedoop was, en weet jy wat, daar die Here gaan lees, Handelinge 10 vers 44 tot 48, daar sê hulle sien hoe mense die Heilige Gees van God ontvang het, heiden mense, die evangelie van God ontvang het, dieselfde Heilige Gees ontvang het, as wat die Jode het ontvang, en gaan kyk wat het Paulus daar, wat het Simon Petrus daar gesê, hulle die Heilige Gees net soos ons gevang, wie stop ons, om hulle te doop, verstaan wat ek probeer vir sê, gaan lees die Handelinge 10 en 11, dan sal julle sien, die evangelie van God, vir alle mense op aarde is, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, maak nie saak waar jy bly nie, maak nie saak van wat die groep, volk of nasie is nie, God se Heilige Gees, as jy hom aanneem as verlosser en saligmaker, as jy glo daai evangelie wat verkondig, kan jy ook die Heilige Gees ontvang, en dit is waar die eenliggaam van Christus inkom,
Dit is 'n geestelike liggaam in die geestelike riekanum. Want die woord noem het die bruid van Jesus, ek noem het die geestelike volk van God. Baie belangrik, want enige persoon wat Jesus Christus aanneem as verlosser en salvaan, wat glo dat hy die seun van God is, die Messias, Immanuel God by ons, wat gesterf het aan die kruis, opgestaan het, opgevaar het, hemel toe, as jy dit met jou mond bely, met jou hart glo, het jy die ewige lewe, vorm jy deel van die een liggaam van Christus, jy ontvang die Heilige Gees. Baie belangrik, so om kortweg vinnig alles op te som, almal is jou naaste, almal is jou medemens, hy is te baie, baie mooi, die twee grootste gebod, jy moet liefde vir God en liefde vir jou medemens, vir jou naaste, maar almal wat God geskaap het, is jou medemens, is jou naaste, nou wat ek vir jou vertel, ek gaan dit eerst staaf en bevestig, gaan ek vir jou sê, wie is jou broer en sister in die Heere Jesus Christus, alright, so baie belangrik, dit wat hier op my hart lê, is dat, almal is jou naaste, almal is jou medemens, as jy vleeslik daarna kyk, dit wat jy wêreld sien hier buiten, die skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee, om dit te staaf en bevestig, is Matteus 22 vers 37 tot 40, ek lees het vir julle, Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand, dit is die grootste en die eerste gebod, en die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Alright, baie belangrik. So, liefde vir God, liefde vir jou naaste, vir jou medemens. Nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, is Romeine 13 vers 8 tot 10. Luister mooi. Julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. Wie sy medemens liefhet, voer die hele wet van God uit. Al die gebooie, jy mag nie egspreek pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie, of watter ander gebod daar ook al is, word immers in hierdie een gebod saamvat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie, daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet. Nou baie belangrik, dis nou as jy vleeslik kyk, so alle mense is deur ons God geskape, dis waar die medemens die naaste liefde inkom. Nou gaan ek vir jou wys geestelik, wie is jou moeder, wie is jou broer, wie is jou susters in die Here Jesus Christus, en die skrif wat die Here vir my gee, is Matteus 12 vers 46 tot 50, baie belangrik dat jy dit geestelik sal verstaan, dis die een liggaam van Christus, daai geestelik, wie is jou moeder, wie is jou broer, wie is jou susters, die een liggaam van Christus, die gees, jy moet het gees, jy moet hier Godse oë kan kyk, dit wat die een liggaam van Christus is, hoor die woord, Matteus 12, vers 46 tot 50, terwyl Jesus op besig was om die mense te praat, sien dit in jou geestes oog, hoe praat hy met die mense, het sy moeder en broer buiten gestaan, en hulle wou met hom praat, iemand sê toe vir hom, die moeder en die broers staan daar buiten en wil met die praat, kyk wat sê Jesus, maar hy sê vir die man wat dit vir hom gesê het, wie is my moeder, wie is my broers, toe wys hy met sy hand na sy disciples en sê, daar is my moeder en my broers, elke wat die wil doen van my vader wat in die hemel is, die is my broer en my sister en my moeder, so baie baie belangrik, jou medemens is buitenkant, verstaan, dit is ook om jou woord ook sê, as jou vijand honger is, gee om iets om te eet, as hy dors is, gee om iets om te drink, want hy is natuurlik geestelik vastgevang in die bose gevangenskap van Satan, maar wie is jou moeder, wie is jou broers, wie is jou sisters, allemaal wat die wil van God doen, en dit is ook om dit, maak jy saaf wat die kleer jou vel is, wat die taal jy praat, maak jy saaf waar jy bly nie, maak jy saaf of jy man, vrou of kind is nie, as jy met jou mond bely, met jou hart glo, Jesus die Christus die Seun van God is, ontvang jy die Heilige Gees, en word jy deel van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, ek sê weer, dis 'n geestelike liggaam in die geestesriekanum hier buiten, baie baie belangrik, alles hier buiten gaan oor gees, God is gees, ons moet God in gees aanbid, en wie is natuurlik ons ware vyand, Satan en sy bose magte, maar ons kom nou daarop, Paulus word opgeroep om vir God 'n volk onder die heidenasies by mekaar te maak, ek sê weer, luister mooi, Paulus, hy was eers Saulus, toe word hy Paulus, hy word opgeroep, hoe het God om opgeroep, om vir hom 'n volk by mekaar te maak onder die heidenasies, alright, sien dit in jou geestes oog, onder die heidenasies, waar God om stuur, moet hy 'n volk by mekaar maak, hy moet bekeerlinge by mekaar maak vir die Here, en die skrif wat die Here vir my gee, om dit vir jou te wys, so die echte suiwer evangelie van Jesus Christus, dit is nie net vir die Jode nie, dit is ook nie net vir die wit mense nie, of vir die boerevolk nie, dit is vir allemaal, dit is vir elke volk en nasie hier buiten kan, Handelinge 9 vers 15, dit was Paulus' roeping, ek lees het vir julle, toe sê die Here vir Ananias, gaan daarheen, want ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidenasies, en hulle konings en ook onder Israel,
Ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet ly. Right, so Paulus se hoofbediening, die rede hoekom God hom opgeroep het, was om 'n volk van by mekaar te maak, bekeerlinge by mekaar te maak onder die heidene nasies, die wat Jesus Christus natuurlik erken het en hom aanbid en dien het as koning, verlosser en saligmaker van hulle lewens. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, Galasiërs 2 vers 7 en 8. Inteendeel, het hulle ingesien dat die taak aan my toevertrou is om die evangelie aan die nie-Jode te verkondig. Net soos dit aan Petrus toevertrou is om die evangelie aan die Jode te verkondig. Dieselfde God wat van Petrus 'n apostel vir die Jode gemaak het, het van my 'n apostel vir die nie-Jode gemaak. Jy sien my liewe broer en suster, dit is die geheimenis van Jesus se koms. Dit is wat hom so massief en groot maak. Dis hoekom Satan God se kinders so haat. Hy die tafel kom gelyk maak. Verstaan jy, hy het 'n ongelooflike groot oorwinning aan die kruis behaal. Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring. Alles hier buite gaan oor gees. Dit is hoekom geloof so belangrik is, om te glo. Verstaan jy, om te glo in Jesus, om te glo wat om jou aangaan, as jy bid, die Here te vertrou, as jy bloed van Jesus pleit en jy vra vir engele, jy moet glo in dit wat jy glo. God is gees. Ons moet God in gees kan aanbid. En in die geestesriem is daar twee koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God in Jesus se koninkryk en Satan in die anti-kris se koninkryk. Dit is hoe dit lyk in gees as jy deur God se oë kyk. Nou, 'n mens se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. En my liggaam, jou liggaam, elke persoon, wit, bruin en swart se liggaam hier buite bestaan uit 'n siel, 'n gees en 'n vlees uit. 'n Boom word aan sy vrugte uitgeken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Baie belangrik. By God is jy reg of weg. Daar's nie middelweg nie. Vertel jy is of warm of jy is koud. Vertel jy, as jy lou is, sal God jou uit sy mond uitspoeg. En dit sê die Here hard en duidelik in Openbaring vers 15 en 16. Skus tog. Nou wie is jou ware vyand? Jy sien ons sien hoe wit, bruin en swart mekaar doodmaak en haat en kwaad vir geld en weet jy wat, ons kan nie mekaar vergewe, ons kan nie saamwerk nie. Ons haat mekaar en ons dink ons is die goeies en hulle is die slegstes. Ons is die mooies en hulle is die lelikes. Jy weet mos hoe gaan mense hier buite aan? Hoe geniet hulle die wêreld hier buite? Maar weet jy wat, as jy jou Bybel ken en jy is nie geestelik blind en doof nie, jy verstaan dat God Gees is en ons moet God in Gees aanbid. Jy glo nie Heilige Gees, kan die Heilige Gees sien? Nee, koerte kan hom nie sien nie. Alraai, nou net so kom Satan ook na jou toe. Dis hoekom die Bybel vir ons leer. Wie is ons ware vyand hier buite? God gee dit vir ons in Efesiërs 6:12. Ek lees dit vir julle. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. Alraai, so dit is nie wat jy kan sien nie. Maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Het jy gehoor wat ek vir jou sê? Jou vyand is nie God se skepingswerk nie, dis die boosheid wat van binne af uit hulle uitmanifesteer. Onthou, Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. Baie belangrik. Nou, nog 'n skrif wat die Here vir my gee, is 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Luister mooi wat ek lees. Natuurlik leef ons in menslike liggaam. Hier staan ek leef in 'n menslike liggaam. Maar ons voer nie die stryd met menslike wapens nie. Alraight. Die wapen van ons stryd is nie die wapens van die mens nie. Alraight. Maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Het jy gehoor wat ek vandag vir jou sê? Jou vyand is in gees en nie in vlees nie. So as jy jou messe skerp maak en jy is besig om jou patrone te laai, en jy is besig om jou handgranate en jou bomme by mekaar te maak, wil ek vandag vir jou sê, jy is totaal en al van God se pad van weë weg. Jy is heeltemal op die verkeerde pad. En jy verstaan nie omdat Satan jou geestelik blind en doof maak. Jy glo in die Heilige Gees, is ek reg? Jy glo in hom. Ja, koer te glo in hom. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, jy kan nie. Nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie, want jou gees is oog is toe. Die Satan kan jou geestelik aanval en hy kan jou ook vleeslik aanval. Baie baie belangrik. Luister mooi wat Jesus hier vir ons sê. Die skrif wat die Here op my hart druk om vir jou te bring.
Jesus het die tafel vir ons almal kom gelyk maak. Maak nie saak wat taal jy praat nie. Maak nie saak hoe jy lyk nie. Maak nie saak of jy man, vrou, vir kind. Maak nie saak waar jy bly nie. Nog nooit, Efesiërs 6:12, Efesiërs 3 vers 5 en 6, luister mooi, maak toe jou oor, luister mooi wat ek sê, luister mooi die woord wat die Heere vir my gee vir elke van julle. Nog nooit tevore, in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos God het nou deur die Heilige Gees aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie, luister mooi. En dit is die geheimenis, luister nou mooi. Deur die verkondiging van die evangelie en in hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam, dis die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, en lede van die liggaam van Christus en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. My liewe broer en suster, bring vir my enige persoon volgens jou, die koninkryk van God kan sien, hy kan wit, bruin of swart is, hy kan Afrikaans, Engels of Soto, Zulu praat, hy kan in Israel bly, hy kan in Nieu-Seeland bly, Australië, Engeland, Amerika, wat volgens jou die koninkryk van God nie sal sien nie. En ek sê vandag vir jou, hy kan wit, bruin of swart, hy kan in alle taal praat, as God opdrag jy dat ons bevrou die persoon doen, sal God om in siel en geest verlos en vry maak van die regte wat Satana is, om vol met die Heilige Geest en word een deel van die lichaam van Christus. En ek sê vir jou, jy sal hom nie ken nie. Jy sal hom nie ken nie. Dit is precies wat met Paulus gebeur het. Hy die Christene vervolg. Hy Stefanus het dood goedgekeer. En binnen 3 dae gemaak God om een van die grootste apostels in die Bybel. Binnen sekondes in die boekhandelinge verander God vir Paulus tot voordeel van sy koninkryk. Wat kan God vir ons president doen? Wat kan God vir al ons ander politieke leiers doen? Vir elke ander persoon, wit, bruin en swart, wat kan God vir jou doen? Maar omdat jy geestelik blind en doof is en alles vleeslik beklei, nie geestelik nie, het Satan jylle 100% waar jylle het. Hy geniet homself, hy hou partijtje, want daar waar ons mekaar vat, wit, bruin en swart, gaan sit Satan daar bo die hek en hy kyk vir jylle en sê, hy lag jylle uit, ons is Christene, ons kan die Bybel nie eers gehoorsaam, ons kan nie God respekteer nie, ons vraag ook nie na die wil van God, ons volg net soos 'n donkie ons hardkoppige koppe, wat so hard is soos diamante, ons gaan net aan en ons glo in dit wat ons glo, en dit is hoekom jy sal die vyand met daai tipe hart nooit verslaan, want God ken die diepste donkerste geheim van jou hart. Partyke laat die Here sekere goed toe om in Suid-Afrika te gebeur om te sien hoe ons as Christene dit hanteer. Maar as ons vervloek en sleg sê en beskinder en haat en al die goeie, dan gooi ons net meer hout en petrol op die vuur. Dis al wat ons doen. Wat ons doen nie, ons kry nie deurbraak, ons kry nie oorwinning omdat ons verkeerd lewe, ons luister nie na die woord van God nie. Dis waar die probleme lê. Nou, ek wil julle uitnooi vandag. Gaan luister op my YouTube kanaal, gaan luister ook gerus na my leerstelling, Jesus die Christus, die Messias, die Seun van die Allerheilige God, Immanuel God by ons, dit is op Facebook beskikbaar, is op YouTube beskikbaar, doen jouself een guns, dit is nogal een lang leerstelling, want alle wat in die Ou Testament van Jesus Christus geprofeteer het, en wat het hy gedoen, hy die tafel kon gelyk maak, al die klein en groot profete, sy profesie word uit die Ou Testament uitgehaal en vir jou in die Nuwe Testament bewys van alles wat geprofeteer het, wat waar geword het. Dit is baie belangrik dat jy jou huiswerk sal doen, vooral in die tye wat ons lewe op die oomblik. Ons sien hoe deurslagtig hierdie coronavirus is. Ons lewe in tye waar ons lewe binnen sekondes verander kan word. Ons sien hoe kook die pot van geweld, haat en misdaad in hierdie land. Ons sien dit, ons sien die politieke klimaat. En dit is baie, baie belangrik dat jy huiswerk sal doen en jou lewe sal reg kry. Dit is baie belangrik. Nou, dit is natuurlijk ook op WhatsApp en Telegram beskikbaar. Baie, baie belangrik. Luister mooi wat ek vir jou sê. Vat een koppie koffie. Vat een stukkie van koppie koffie, thee, kryf jou koerank. Dan kyk ons na die volgende punt wat die Heer op my hart kom leed. Kyk vandag na die bekeerling in die Bybel nadat Jesus opgevaar het. Baie belangrik, so kry jou Bybel, maak jy saam wat een vertaling jy lees nie. Kyk vandag na die bekeerlinge in die Bybel nadat Jesus Christus opgevaar het. Gaan kyk hoe het hulle opgetree. Gaan kyk hoe het hulle gepraat. Gaan kyk wie was hulle. Gaan kyk, dit is baie belangrik. En wat het hulle gedoen? Uit elke volk, my liewe broer en sister, uit elke nasie het daar bekeerlinge gekom. Gaan kyk vir jouself, doen self ondersoek. Vertel jy, die woord sê, as jy met jou mond bely, met jou hart, glo dat Jesus die Here is, die Christus,
Vertel jy, en met jou hart glo dat God om uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Dit is wat die woord van God ons leer. So jy ontvang die Heilige Gees as jy jou lewe vir Jesus Christus gee en word jy deel van die enige van Christus, 'n geestelike lichaam in die geestesriem wat ek nou net verduidelik het. Maak nie saak of jy in Israel, New Zealand, Australië, Engeland, Amerika of Suid-Afrika bly nie. Dit is te mooi. Maak nie saak of jy wit, bruin of swart is nie. Maak nie saak of jy Afrikaans, Duits, Engels, Lesotho of Zulu praat nie. Maak nie saak of jy 'n man, 'n vrou of 'n kind is nie. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met die Seun van God en met jou hart glo dat God hom uit die dood het opgewek het, sal jy gered word. Ek maak graag 'n video wat ek graag dit beter vir julle. Ek wil julle wys in die video wat ek julle wys hoe werk dit. Ek wil julle wys fisies dat julle kan sien wat ek probeer verduidelik vir julle in hierdie leerstelling. Alright, so ons gaan verder aan. Die wat WhatsApp het, kan na die foto's kyk wat ek daar gesit het van die verskillende volke en dan op die einde van die dag oor die een liggaam van Christus. Ek bring dit vir julle die woord. Ons kyk goed na die video. As ons kyk na die foto's wat uitgestuur is op WhatsApp van die verskillende volke van Suid-Afrika en ons kyk ook na die video wat ek tans gemaak het, as ons begin en ons kyk na die boerevolk, ons almal ken die geskiedenis van die boervolk en alle kultuur, hulle godsdienst, hulle taal, hulle geskiedenis en ook die verskeie oorlog wat hulle saam gestap het, saam met mekaar, oorlog wat hulle gevoer het, is dit een van die vele volke wat God bekeerlinge uitgetrek het, uitgehaal het, mense wat tot bekeering kom het, en ook die Joodse volk, ons weet dat God, as ons kyk na die dae van Simon Petrus, hoe God bekeerlinge uit die Joodse volk het gevat, na hom toe getrek. Verstaan jy, Christene was uit verskillende volke uit gebring om die een liggaam van Christus te vorm. Hier kyk ons na die Britse volk, en ons weet dat God uit hulle ook, met hulle kultuur en taal, hulle godsdienst en hulle geskiedenis, haal God bekeerlinge uit, hulle uit die volk uit vir hom. Ons weet ook in die Indiër volk, dat daar Indiërs is, al het hulle ander taal, al het hulle ander geskiedenis, hoe kan ek sê, gelowe, is daar toch van hulle wat hulle lewens vir Jesus Christus gee om hom aanneem as koning en verlosser van hulle lewens. En dan natuurlijk die Zulu volk, ons weet, daar's tientalle Zulu landsgenote wat lief is vir Jesus Christus, wat hom aanbid en dien, wat hom aangeneem het as hulle verlosser en salig maak. Dit is heeltemal anders daar in die dae van die slag van Bloedrivier, wat hulle totaal en al godeloos was en heidens was, wat hulle Jesus Christus glad nie geken het. En dan natuurlijk ook die Chinese volk, daar's baie bekeerlinge onder die Chinese volk wat ook hulle lewens vir die Here Jesus Christus gegee het en deel geword het van Christene, van die Christen en dan natuurlik ook as ons kyk na die Khoisa volk wat ons weet daar is baie van die Khoisa volk, van die landsgenote wat ook hulle lewens vir die Here Jesus Christus gegee het en dat hulle kultuur, hulle taal, hulle godsdienst, ons weet dat hulle ook maar swakheid het en ook maar besig is partykeer met oproep van voorvadergeeste rituele, maar hulle harte is wat hulle glo in Jesus Christus. Ook die Romeinse volk, ons weet die groot impak wat hulle gehad het in Jesus se moord en kruisiging, die Zimbabweese volk, wat ek probeer vir julle verduidelik hier, dat deur God kan deur enige volk kan God bekeerlinge uithaal. Dis hoe die Bybel ons leer, dis ook een van die grootste redes hoekom Paulus opgeroep is om vir God 'n volk onder die heidene nasies by mekaar te maak. Hier is die Egiptiese volk, uit hulle ook, is daar ook mense wat hulle lewens vir Jesus Christus gee om hom aanneem as koning, verlosser en saligmaker van hulle lewens, wat hulle lewens vir die Here Jesus Christus, wat glo dat hy die Messias is, die Seun van God. Nou as jy al die volke by mekaar sit, allemaal by mekaar, al die bekeerlinge wat uit die verskillende volke uitgekom het, dan kyk ons na die verskillende lede van die een liggaam van Christus, wat allemaal saamvorm, jy sal sien, daar is verskillende kleermense, verskillende tale, of 'n man of 'n vrou of 'n kind is, of jy in Israel bly, of jy in Engeland bly, of jy in New Zealand bly, in Australië, dit is wat die een liggaam van Christus is, is 'n geestelike liggaam, in die geestesrealm, die breed van iets, ek noem het die geestelike volk van God, ons God wat in die hemel is, het alles en allemaal geskape. Ja, ons kyk en ons besef en ons weet dat allemaal het 'n siel, gees en 'n vlees, maak nie saak wat die taal jy praat en hoe jou velkleur lyk, dit maak jy, dit is nie wat saak maak, dit gaan oor wat in die hart aangaan, siel en gees, en as jy die stem van die Heilige Gees kan hoor, as jy ook die Heilige Gees van God ontvang het, vorm jy deel van die een liggaam van Christus. Dit is wat ek probeer hier vir allemaal verduidelik, die geestelike liggaam in die geestesrealm, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, en dit is wat God so groot maak. Jesus Christus, die Messias, het gekom om
die tafel voor ons allemaal gelijk gemaakt. En dit is wat vir die Here verschrikkelijk belangrijk is, dat ons as Christene dit sal verstaan, nie net omdat ons wit is of Afrikaans praat, nie net omdat ons in die Kosa volk en zwart van kleur is, of Zulu volk en bruin van kleur is, of wat die taal jy ook al praat, of jy Chinees is, of een Brit is, of waar jy ook al, as jy jou hart vir Jesus Christus gee, en jy aanbid en dien om as koning verlosser en saligmaker van jou leven, en ontvang die Heilige Gees, dan word jy deel van die geestelike lichaam, dit is een geestelike lichaam, dit is baie belangrijk dat jy dit sal verstaan, en dit is wat die Here na kyk, God is geest, ons moet God in geest kan aanbid, en dit is wat vir die Here belangrijk is, dat ons sal verstaan, dat jy kry in die wit bevolking, kry goeie wit mense, slechte wit mense, in die brein bevolking, slechte wit brein mense, goeie brein mense, in die swart bevolking, kry jy slechte swart mense, en ook goeie swart mense, wat ek probeer, dit sien ons in Amerika, dit sien ons in Engeland, dit sien ons in Israel, dit sien ons by verskillende volke en nasies hier buiten, ja, elkeen het sy afsonderlik, sy eie kultuur en godsdiens en taal en wat vir hulle belangrijk is in geskiedenis en kultuur, al die dinge, maar op die einde van die dag, as jy jou hart vir Jesus Christus gee, die woord sê, as jy jouself nie kan verloon, nie kan jy Jesus Christus nie volg, en as enig iets veel belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg, en daar waar jy in jouself sterf, wat jy, Johannes die Doper sê, ons moet minder word, en God moet meer word deur ons, dit is wat God daardeur bedoel, verstaan jy, wat as jy gesterf het in jouself, jy die Heilige Gees ontvang, om een Christen te wees, is nie een one man show nie, as jy in jouself gesterf het, jy ontvang die Heilige Gees, word jy deel van die een lichaam van Christus, die breid van Jesus, ek noem die geestelike volk van God, want het maak nie saak of jy wit, bruin of swart is, het maak nie saak waar jy bly nie, maak nie saak of jy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat nie, maak nie saak of jy man, vrou, vir kind, as jy met jou mond bly, met jou hart glo dat Jesus die Christus, die Seun van God is, die Messias, Immanuel God by ons, dan vorm jy deel van die een lichaam van Christus, jy ontvang die Heilige Gees, en dan word jy deel van Matteus 12 vers 46 tot 50, wees Jesus sy moeder, wees sy broer, wees sy sisters, allemaal wat die wil van God doen, baie, baie belangrijk. So ja, dit is waar, wees jou naaste, elke persoon hier buiten kan wit, bruin en swart, dit is hoekom die gelykenis van die barmhartige Samaritana is, wat Jesus vir ons kom leer het om goed te wees aan ons medemens, maak jy saam wie wat hy is nie, maar wie is jou broer en sister in die Here Jesus Christus, Matteus 12 vers 46 tot 50, wie is Jesus sy moeder, wie is sy broer, wie is sy sisters, allemaal wat die wil van God doen, baie belangrijk, as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Christus die Seun van God is, ontvang jy die Heilige Gees, sien het in Gees, ontvang jy die Heilige Gees in jou siel en geestes afdeel van jou leven, en word jy deel van die een lichaam van Christus, en dan natuurlijk een boom word aan sy vruchte geken, een goeie boom kan die slechte vruchte, dan een slechte boom ook nie, goeie vruchte nie, dis wat belangrijk is, dat jy ook as directe verteenwoordiger van Godse koninkryk, dit wat jy glo, dit wat jy bely, en dit waarvoor jy glo, om een dag op te staan, en die dood op te vaar, en saam met God die Vader te kan leven in sy koninkryk, moet jy kan uitleef wat die Bybel vir jou sê, vertel jy moet die Bybel in woord en daad kan uitleef, en jy moet as directe verteenwoordiger van Godse koninkryk, die lig laat skyn, jou lampe natuurlijk volmaak, die sout van die aarde wees, en ja, sout brand, sout irriteer, en dat jy die lig sal wees, vir al die donker, siek, bose, perverse aanslagte van die vijand hier buiten, dis waar oor het gaan, dis waar oor die een lichaam van Christus gaan, die een lichaam van Christus bestaan uit baie lede uit, baie verskillende mense, tale, alles wat God, hoe kan ek sê, bekeling uit elke volk, elke nasie vir hom by mekaar bring, en Godse koninkryk is daar nie rassakoot, as nie my liewe broer en sister, en onthou altyd in jou hart, dat ons God is die skepper van hemel en aarde, hy het alles en allemaal geskape, volgens die woord, die beloftes in die woord, volgens die titelaktes van die boek Genesis, en dis al wat belangrijk is, dat jy dit in jou hart sal neem, en dit altyd sal saamvat, waar jy ook al gaan, baie, baie belangrijk, baie dankie, dat ek wil dit op so'n manier ook verduidelik, die wat die foto's gesien het op WhatsApp, julle sal het beter verstaan ook, hoe ek het nou verduidelik het, gaan kyk, doen naas volgens, baie belangrijk, hoor, ons gaan aan met die volgende gedeelte. Ek wil graag nog een verduideliking gee, nog een baie belangrike verduideliking, as jy oprecht op bekering kom, dan sterf jy in jouself, en word jy deel van die een lichaam van Christus, alright, baie belangrijk, die breid van Jesus, die geestelike volk van God, waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 ons leer, die woord sê, die mond kan nie die neus verwerp en die hand ook nie die voet nie, as een dit lei, lei allemaal saam, om een Christen te wees is nie een one man show nie, baie belangrijk, dit is die een lichaam van Christus, jy moet in jouself gesterf, alright, jy het jouself verloon, jy is een, vertel jy word deel van een lichaam, alright, ons is een eenheid,
ons is 'n eenheid verenig deur die krag van die Heilige Gees. So baie belangrik dat jy daai geestelike aspek sal verstaan wat die een liggaam van Christus is. Die woord sê dis God homself wat hierdie woord in die Bybel skryf. Die woord sê as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. So die eie ek moet heeltemal afsterf. Johannes die Doper sê jy moet minder word en God moet meer word deur jou. So as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie, want jy volg jou eie kop. Verstaan jy doen wat me myself and I will en jy luister nie wat God sê. So as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Die woord sê ook as enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Verstaan jy, dit is nou jou vrou, jou kinders, jou bosplase, jou strandhuise, jou geld, jou polisse, jou mooi karre, huise. Wat ook al vir jou belangriker, as enigiets vir jou belangriker is as Jesus Christus, kan jy nie volg nie. Dit is God homself wat hierdie twee lyne binne die Bybel trek. Verstaan jy, dit is wat ek gesê het, ek praat met alle mense, wit, bruin en swart, maar ek praat juist met die wat graag wil hemel toe kom. Want daar's opofferings om te doen. Jy kan nie jou eie belange bo God stel nie. Jy kan niks op hierdie aarde veraf God nie. Nie jou vrou of jou man of jou kinders, absoluut niks. Jy lewe elke dag tot eer van die Here. Jy sterf totaal en al in jouself. Jy gee jouself as 100% offer vir God volgens Romeine 12 vers 1 tot 5 om sy werk deur jou te doen. So jy word 'n lopende instrument vir God. God vul jou met sy Heilige Gees. Johannes die Doper het die volgende sê, ons moet minder word en God moet meer word deur ons. Dis absoluut die waarheid. As jy in jouself sterf, dan behoort jy nie meer aan die wêreld se volke of nasies hier buite nie. As jy tot bekering kom en jy sê vir my Kurt, ek het die Heilige Gees ontvang, sê ek weet. As jy in jouself gesterf het, dan behoort jy nie meer aan wêreldse volke en nasies hier buite nie. Jy behoort nou aan die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Baie baie belangrik, jy moet dit in gees kyk. Maak nie saak wat 'n kleur jou vel is of wat 'n taal jy praat nie. By God is ons almal gelyk. Hy het ons immers almal geskape. Baie baie belangrik. Van daar af, wat jy eintlik ontvang, deelgeworde van daai een liggaam van Christus. Van daar af bestaan die boerevolk nie meer nie, dit is 'n vleeslike identiteit. Van daar af bestaan die Zulu-volk nie meer nie, dit is 'n vleeslike identiteit. Van daar af bestaan die Khoisa-volk nie meer nie, dit is 'n vleeslike identiteit. Van daar af bestaan die Britse volk nie meer nie, dit is 'n vleeslike identiteit. En so kan ek aangaan oor elke volk en elke nasie in die wêreld. Almal is 'n vleeslike identiteit. So ja, as jy kyk na Koert, wat is Koert? Ek is wit, ek praat Afrikaans, so ek is 'n boer. Verstaan jy? Ek het goeie geskiedenis agter, ek is 'n boer. Maar weet jy wat? Ek gaan nie my velkleur en my taal en my volk en nasiegroep verafgooi. Ek is deel van die hele liggaam van Christus. As die trompet blaas en Jesus Christus kom af, wil ek nie voor hom staan en haak en wonder waar gaan ek nie. Ek wil hemel toe gaan. Verstaan jy, dis hoekom ek het tot bekering gekom, ek moet my Bybel reg verstaan, dat ook in myself sterf, door vank jy Heilige Gees, dan word jy deel van die geestelike liggaam van Christus. En dis hoekom enige persoon, of hy wit, bruin of swart, wat die taal hy ook al praat, almal is welkom in die Koninkryk van God. Dis so belangrik dat jy hierdie dinge sal verstaan. Dis belangrik, die Ou Testament was alles vleeslik, maar die Nuwe Testament is natuurlik vleeslik, maar ook geestelik. Jy moet verstaan, wat is die een liggaam van Christus? My liewe broer en suster, doen huiswerk, luister vandag na my. Want as jy agter die verkeerde mense gaan aanhardloop, is jy gedoem om tot 'n val te kom. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Luister, dit is die egte suiwer woord. Ek bewys dit vir julle uit die woord van God uit. Nou, vir die wat na WhatsApp luister, of na WhatsApp my voice note luister, wat nou nie regtig kan sien op die video wat ek sê en doen nie, ek deel graag 'n video of foto's, natuurlik sal julle kyk wat ek uitgestuur het op WhatsApp, van skrifte uit God se woord, om my opinie en stellings met die publiek te staaf en bevestig wat God natuurlik op my hart kom lê, alles in opdrag van die Heilige Gees. So dit wat jy gaan sien, hierdie stukkie video wat jy nou gaan kyk, en ook die foto's wat jy gaan kry op WhatsApp, kan jy gaan kyk, vat jou tyd en lees rustig deur hierdie skrifte in jou Bybelstudie tyd saam met die Here. Gaan doen self ondersoek. Ek gaan so 10-20 sekondes gee, wat jy net kan kyk, die eerste foto of die eerste stukkie van die video gaan oor die een liggaam van Christus, die geestelike liggaam en die geestesrealm, dat ek 'n paar skrifte daar wat ek vir jou 10-20 sekondes gee om dit neer te skryf, of jy kan later terug gaan daarna toe, en dan weer na die volgende
Hoe kan ek sien foto of ons gaan aan met die video wat ons gaan na die volk van God toe, dan wys ek vir julle die skrifte wat die Here op my hart kom druk het, wat jy kan neerskryf en bietjie meer Bybelstudie gaan doen en gaan kyk wat daar staan. En dan die laaste foto of die laaste gedeelte van die video is die Jood en die nie Jood en die heidenasies. Kan jy gaan lees, gaan kyk na die skrifte wat God vir my gegee het om natuurlik vir julle te kan gee. Gaan doen self ondersoek na die video, gaan krap rond, gaan vat jou Bybel, gaan krap en gaan kyk, want ek verduidelik vandag vir julle, dit is belangrik dat jy sal verstaan wat hierdie skrifte beteken en waaroor dit gaan, wat jy geestelik ook kyk, wat die Here deur hierdie skrifte, die kon van Jesus is ongelooflik groot. Ek glo nie ons mense besef hoe groot was Jesus se koms en die oorwinning wat hy oor Satan en sy bose koninkryk oor die dood gekry het aan die kruis. Toe hy uitgeroep het dit is volbring, dit is klaar, het hy ongelooflike groot oorwinning vir ons allemaal behaal. En dit is belangrik dat jy sal verstaan, vandag is daar baie swart mense, daar is baie bruin mense wat die Here dien, wat Jesus Christus lief het met hulle hele hart, wat ook God aanbid en dien. Verstaan jy, nou, baie belangrik, net soos daar wit is ook wees, wat God aanbid en dien, en dan is daar ook atheïste, wat glad nie glo, al is hulle wit, al praat hulle Afrikaans, wat glad nie in Jesus Christus glo nie. Jy sien, my voorstel aan elke liewe persoon, wat vandag na my luister, is om jouself tot God te gaan bekeer. Dit is my raad vandag. Gaan terug tekenbord toe, doen self ondersoek, gaan kry jouself en jou lewe terug op Godse vlak. Lewe heilig, God vrees het en met respect vir Godse woord. Ons Here is heilig, ons moet ook heilig lewe. Stop al die haat, die vervloekings en die slegsheid van mekaar en begin bid vir oplossings in hierdie land. Kom ons sit ons vertroue in God en nie in die koning en politieke partye en valse leiers hier buitekant. Ons krag lê in vas en gebed. Te veel mense luister na hulself, na ander, maar nie na die stem van die Heilige Gees nie. Ons moet luister wat die Here vir ons sê. Dit is kritiek, my liewe broer en suster, dit is kritiek en baie, baie belangrik. Bekeer, draai terug na God toe. Vergewe mekaar, hoor die woord van die Here. As julle ander mense hulle oortredings vergewe, Matteus 6, 14, 15, hoor mooi. As julle ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Luister mooi. Maar as julle ander mense nie kan vergewe nie, sal julle Vader julle ook nie julle oortredings vergewe nie. My liewe broer en suster, ek krap partykeer op Facebook rond en op WhatsApp, dan sien ek hoe haat mense, byvoorbeeld meneer Nelson Mandela, dan sien ek hoe haat hulle E.W. de Klerk, dan sien ek hoe haat hulle Jacob Zuma, en hoe haat hulle Ysma Kasule, en hoe haat hulle Julius Malema, en so kan ons aangaan. Weet jy wat, omdat jy in die wereld vasgevang is. Jy is totaal en al, kyk jy alles in vlees, jy verstaan die geestelike aspek nie. Of jy dit vandag wil hoor of nie wil hoor, God het alles en allemaal geskape. Dit gaan oor wat binnen hulle harte aangaan, binnen siel en geest, waar daar is probleme daar, boom word mos aan sy vrugte geken. Die woord sê Matteus 5, 9, geseend is die vredemakers, want hulle sal kinder van God genoem word. Jy sien my nie, broer, sister, jy hoef hierdie mense wat ek nou vir jou dit as 'n voorbeeld gegee nie te vergewe nie. Jy hoef nie. Jy kan nog verder slegs en vervloek en bespot en uittart en haat en al die goed. Maar onthou nie, dan kan God jou nie vergewe nie. So jy spaait eindelijk jouself. Dis wat jy doen. En op een of die dag wat ek vandag vir julle sê, en ek het dit al baie gesê, dat dit wat toegestaan is in 1994, God het van E.W. de Klerk en Nelson Mandela gebruik om 'n land te verenig. As dit nie gebeur het nie, was baie van ons nie meer hier vandag om die story te vertel. Jy sien, is omdat ons dinge kyk deur ons eie oë. Ons verstaan nie, ons hoor nie dit wat ons sê en dit wat ons ander mense oproer en haat. Ons gaan toets dit nie met die Heilige Gees nie. Verstaan jy, God, Nelson Mandela en E.W. de Klerk was nie God se perfekte wil en keuse vir leiers in hierdie land om hierdie land te lei nie. Hulle was, God het hulle opgeroep nie, maar God het dit toegestaan. Net soos vandag kies ons politieke leiers en regerings hier buitekant, wat ons agter mense aanloop omdat hy dieselfde taal as jy praat of dieselfde velkleur het. Nou loop jy om jy stem vir maar hy staan, maar weet jy wat, een baie belangrike punt mis ons allemaal. Ons vra nie vir God vir wie moet ons stem nie. En ons vra ook nie vir God wie is 'n verkose leier wat hy stuur om hierdie land reg te ruk nie. Verstaan jy, die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Jy moet kan toets, jy moet vir die Here kan vra, Here, daai persoon. En as jy vertel jy, as jy nou werklik die stem van die Heilige Gees kan hoor, dan sal die Here vir jou sê wat moet jy doen.
Maar omdat ons so die wêreld vasgevang is en ons eie krag te staat maak en ons self veraf God en ons land veraf God, ons grond veraf God, alles veraf God hier buite, dis hoekom ons in die gemors sit wat ons sit. Verstaan jy definitief? So ja, jy kan maar haat en vervloek en sleg soos jy wil. God het dit toegestaan. Hy het toegestaan dat Nelson Mandela en F.W. de Klerk saamwerk om hierdie land 'n beter plek vir almal te maak. Ja, wat na Nelson Mandela gebeur het en dit wat ons vandag sien, hulle kan nie pa staan daarvoor nie. Hulle is selfde mense net soos ek en jy. Jy kan nie pa staan as mense wat onder jou werk of wat jou opvolg op die einde van die dag nie gehoorsaam was. Ons het dit baie sulke voorbeelde in die Bybel ook gesien van koningskap wat oorgevat is van Saul af na Dawid toe, van Dawid na Salomo en ook van Jerobeam, Hiskia, alles. Jy kon sien wat was goeie leiers en wat was slegte leiers. Die Bybel is vol voorbeelde daarvan. Dis wat ek ook vandag wil sê. Ek weet nie van jou nie, luister mooi. Maar ek wil bitter graag vergewe word vir al die foute, die sondes wat ek ook in my lewe gemaak het. En al hoe dit kan gebeur, of jy nou wit brein of swart is vandag, luister wat ek sê. Al hoe dit kan gebeur, is wanneer jy ander mense ook vergewe vir die leed wat hulle jou aangedoen het, wat jou seer gemaak het. Die woord is hard en duidelik, vergewe mekaar, vergewe jouself. Die keuse is in jou hande. God is nie 'n mens dat hy sal lieg nie. Ons moet terugkom op God se vlak. Daar's 'n absolute groot verskil. My liewe broer en suster, luister mooi. As jy wil hemel toe gaan, daar's 'n absolute groot verskil tussen wêreldse mense en hemelse mense. Dit is twee verskillende dinge, twee verskillende groeperinge. En ek wil vandag vir jou sê, ek het vandag ietsie gebring wat ek graag wil hê jy moet na kyk. Moet dit net kry hierso. Hierso het ek vir jou 'n skinkbord. Sien hierdie skinkbord? En in hierdie skinkbord het die Here vir my klip gegee. Hier is my skinkbord. Sien jy my skinkbord? En hier is my klip. En ek wil vandag vir jou sê, as jy sonde sonde is, as jy sonde sonde is, vat hierdie klip en gaan gooi jy die eerste persoon wat jy nie kan vergewe, wat jy haat hier buite, of het 'n politieke leier, of het 'n geestelike leier, of het jou vriend is, 'n vriendin, of het jou man, jou vrou is, jou kinders, familie, werkskollega's, werkgewer, werknemers, ander kleurige volke, nasies. As jy mense nie kan vergewe nie, en as jy reg is, gooi dan die eerste klip as jy sonde sonde is. En dit wat ek wil vandag vir jou sê, God gee vir my dit om vir jou te kan wys. Weet jy wat? Ons hou daarvan om vingers te wys en te gooi na ander mense toe. Ons hou daarvan om dit te doen. Maar ons vergeet van die foute wat ons ook maak en waar ons ook mense seer maak deur dinge te sê en te doen wat God teleerstel. Die Satan wil hê ons moet rassisties teenoor mekaar handel. Dis wat hy presies wat hy wil hê. Die Satan wil hê ons moet mekaar haat. Die Satan wil hê ons moet mekaar sleg sê en doodmaak. Dis wat hy wil hê. Die Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad sodat God se skepperwerke mekaar moet vernietig. Dit is sy doel, dit is sy plan. Dit kan jy sien hier buitekant, die politieke, hoe kan ek sê, al hierdie politieke leiers, hoe kan ek sê, ja, al hierdie politieke leiers en figure hier buite. Jy kan sien hoe ons op die einde van die dag hoe ons sleg en uitgetart word hier buite. Ons sien dit, ons sien wat gebeur en hoe hulle praat en hoe hulle optree en wat hulle ook al, excuse tog my liewe broers, ek moet net hierdie ding terugsit, ek nou afgeval toe ek nou vir almal verduidelik het, ek vra om verskoning. Maar ons sien hoe word ons uitgetart en bespot en van 'n grap gemaak hier buitekant en uitgetart. Elke dag hoor ons hoe sleg ons is. Mense wat nie kan vergewe nie, mense wat lewe in die verlede. Ons hoor van mense wat selfs tot vir Jan van Riebeeck en D.F. Malan en verwoerd en Jan van Riebeeck, ach, ons kan sien hoe lewe mense in die verlede. En dit is nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. Jy sien, ons moet staan vir geregtigheid en regverdigheid en ons moet as direkte verteenwoordigers van God se koninkryk moet ons altyd die voorbeeld kan stel. Luister mooi die skrif wat die Here vir ons gee. Luister mooi. Romeine 8:5 gee die Here vir my om met julle te deel. Romeine 8:5, want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. So as jy in die wêreld is, geestelik blind en doof, as jy geniet die wêreld hier buite, vertel jy dan wie vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar wie wat geestelik is, geestelike dinge. Vertel as jy geestelik dink, as jy die Heilige Gees ontvang, dan die eie ek afgesterf en
Jesus Christus is jou rolmodel en jy kyk natuurlik deur God se oë na hierdie wêreld en jy dink geestelik en jy sien die ware vyand vir wie hy werklik is. As jy glo die Heilige Gees, moet jy kan glo in Satan en sy bose koninkryk ook. As jy nie glo in Satan en sy bose magte nie, sê ek vandag vir jou, kan jy onmoontlik ook nie glo in die Heilige Gees nie, definitief nie. As 'n mens, as 'n swart persoon, soos byvoorbeeld Refem sê, môre by jou kerk instap en sy lewe vir die Here wil gee, wat gaan jy maak? Gaan jy hom verstoot of wegjaag omdat hy nie dieselfde velkleur as jy is nie? Gaan jy hom wegjaag omdat hy nie volgens jou die hemel werd is nie? Gaan jy hom wegjaag omdat sekere mense van sy volk of nasie ander vermoor, verkrag of steel of seermaak hier buite? Kom ons vat nog 'n voorbeeld. Usain Bolt wil sy lewe vir die Here gee. Gaan jy hom verstoot of wegjaag? Gaan jy hom haat, vervloek, slegs jy beskinder by ander omdat hy nie volgens jou standaard en wese geskape is nie? Het God 'n fout gemaak? Nee, my liewe broer en suster, dan dien ek en jy nie dieselfde God nie. Die woord sê daar's net een wat goed is en dit is die Vader wat in die hemel is. Jy ken heel duidelik nie jou Bybel nie. Jy verstaan totaal en al nie die hoofrede hoekom Jesus Christus aarde toe gekom het nie. In hierdie wêreld kry jy goeie swart mense en slegte swart mense. Jy kry goeie bruin mense en kry slegte bruin mense. Jy kry ook goeie wit mense en dan kry jy slegte wit mense. Jesus het vir ons geleer, 'n boom word aan sy vrugte geken. Vir elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, politieke party, instansie, ikoon of leier, wil ek vandag die volgende sê, luister baie baie mooi. Jy moet weet, jy gaan pa staan voor die Here vir die manier en wyse waarop jy mense gelei het. As jy wil God speel hier buite, moet jy ook die verantwoordelikheid kan vat vir jou dade. Duisende mense word jaarliks mislei deur mense wat self dink hulle is God. Mense wat hulle self op troonstoele plaas sonder dat God hulle enigstens opgeroep het. Jy bly 'n mens, nie 'n God nie. Vir elke woord en optrede sal jy rekenskap gee op die dag van oordeel. Jy moet al jou leiding van die Heilige Gees af kry, anders is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Die woord sê as een blinde ander blinde lei, val al twee in die gat of in die sloot, hoe jy dit ook al wil hoor. Jy is vals en duisende mense se bloed is op jou hande. Dit is 'n baie groot verantwoordelikheid om voor te stap. Moenie soos 'n dwaas aan jouself luister nie, want Satan sal jou, hy sal jou tot 'n val bring. God haat hoogmoedigheid. Kyk waar het Satan opgeëindig, omdat hy nie wou kniebuig onder die gesag van die lewendige, almagtige, alomteenwoordige, allerheilige God nie. Moenie jy dieselfde fout maak nie. Die woord praat hard en duidelik met almal van ons. Daar staan geskrywe, Johannes 3:27, niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Baie belangrik, Johannes 3:27. Nog 'n skrif, Matteus 23:8-12. Maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester en julle is almal broers. Moet niemand hier op aarde as vader aanspreek nie, want een is julle Vader, die Vader in die hemel. Julle moet julle nie leiers laat noem nie, want een is julle leier, die Christus. Maar die grootste onder julle moet bereid wees om ander te dien. Wie hoogmoedig is sal verneder word en wie nederig is sal verhoog word. Romeine 10:15 gee die Here vir my. En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Jakobus 3:1. My broers, julle moenie almal leermeester wil wees nie, want julle sal moet weet dat ons wat leermeesters is, strenger as ander beoordeel sal word. Matteus 13:41-43. Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val het. Dit wat gebeur as die trompet blaas en Jesus kom terug aarde toe. Die seun van die mens sal sy engele uitstuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in 'n brandende oond gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kners. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle Vader skitter soos die son. Wie ore het, moet luister. Alraai, baie belangrik. Mense in sonde laat val en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oond gooi. So as jy ander mense in sonde laat val en as jy die wet van God oortree,
sal jy in die brandende oor gegooi word. Daar sal hulle huil en op hulle tande knars. Baie mooi, gaan lees daai skrif, Matteus 13 vers 41 tot 43. My liewe broer en suster, hoor my hart vandag. Luister mooi wat ek vandag sê. Skryf dit neer, Koert Jordaan sê dit. Luister baie mooi. Ek stel nie belang om aan die boerevolk te behoort nie. Ek stel nie belang om aan die Zulu volk te behoort nie. Ek stel nie belang om aan die Kosa volk te behoort nie. Ek stel glad nie belang om aan die Britse volk te behoort nie. Ook nie aan die Duitse volk, die Amerikaanse volk of aan die Chinese volkie. Dit is niks anders as werelds nie. Alright. Vleeslike identiteite wat deur mense geskep is. Nee, my liewe broer en suster, ek wil aan Godse volk behoort, die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat. Weer eens sê ek, dit is 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. As jy die Heilige Gees ontvang het, 100% seker is jy deel van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12, as jy die Heilige Gees ontvang het. Om Angus Baggin se woorde by each time byeenkomst in Pretoria, wat die volgende wees, 80% van hierdie landse mense is Christene, maar nie allemaal is commit nie, en dit is absoluut die waarheid. Duisende mense is mislei deur 'n halwe waarheid wat hier buite verkondig word. Die Satan maak hulle blind en doof vir die echte suiwer evangelie van God. Die Satan draai geestelike ketangs om mense se voete hier buite. Daar is absoluut geen krag in hulle geloof nie. Wie ook al die waarheid probeer verkondig word, verdruk, aangeval en doodgemaak. Kyk maar wat het met Dr. Johan Heinz gebeur, omdat hy die waarheid probeer praat het. Tot vandag toe het hulle nooit sy moordenaars opgespoor nie. Alles natuurlik manifestasie van Satan. Natuurlik, verstaan jy, dit is hoe Satan mense uithaal. Kyk wat het met Jesus gebeur, omdat hy die woord van waarheid verkondig het of gepraat het. Hy is gekruisig, en deur wie? Deur sy eie mense, natuurlik. Kyk wat het met Stefanus gebeur. Hy is gestenig. Kyk wat het met Jakobus gebeur. Hy is deur die swaard vermoor. Deur wie? Deur hulle eie mense. Kyk wat die beproewings, verdrukking en aanvalle is Petrus, Paulus en nog baie ander apostels deur vir die egte suiwer evangelie van God. Slegte goed gebeur soms met goeie mense. Niks in hierdie lewe is verniet nie, my liewe broer en suster. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook absoluut niks nie. Ek sê dit reguit vandag vir jou, ek het ervaring, ek is 7 en 8 jaar van hel vir die werk wat ons vir die Here doen. Ons gaan deur van die grootste beproewings en verdrukking hier buite. Dit is nie grappies, die geestesrealm is nie 'n speelplek nie. Hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer gaan Satan jou aanval. Nou elke van ons het 'n keuse agter wie hy of sy wil aanloop in die lewe. Die woord leer ons om onpartydig te wees, dit is Jakobus 2 vers 9. Ek luister net na die Here. Ek doen en maak soos hy vir my sê. Gaan raak stil en vra vir 'n slag vir God of hy die betrokke party, ikoon of leier wat jy so gemaklik volg, opgeroep het. Ek het klaar my antwoord gekry. Gemaak vandag nog seker van joune. Onthou Jesus se profesie oor die eindtye. Die een nasie sal teen die ander te staan kom en die een koninkryk teen die ander. My liewe broer en suster, jy wil nie jouself aan die verkeerde kant van God se woord bevind nie. As Jesus se profesie nie waar word, dan beteken dit Jesus Christus het gelieg en dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie. Jesus se profesie en waarskuwings in Matteus 24 en 25, asook in al die ander evangelie boeke in die Bybel, gaan waar word, sodat jy altyd gereed is. Hou jou lampe vol, laat jou lig skyn aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Soek allereers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Pas op vir misleiding. Pas op vir valse profete, leiers en ikone. Daar is baie van hulle hier buite. Wees opreg soos duwe en versigtig soos slange. Wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan. Die Satan eis regte op binne God se troonkamer. Die Satan soek doodbloed te vernietiging. Sorg dat jy die Heilige Gees se stem kan hoor, die Here sal jou wel lei in waarheid. Mag die Here se perfekte wil geskied, nie Koert se wil of jou wil nie, nie Satan se wil of mense se wil of leierskap se wil nie, mag God se perfekte wil in Suid-Afrika geskied. Gaan raak nou stil en bevestig my woorde met die stem van die Heilige Gees.
Ga vat volle verantwoordelijkheid voor dit wat ik vandaag gesê het. Ek vat volle verantwoordelijkheid voor dit wat ik vandaag hier gesê het. Sta sterk in jou geloof, bly gefokus en moet nie jou oë van Jesus Christus afval nie. Volhard onvoorwaardelike gebed en bly gehoorsaam aan die echte suiwer evangelie van God, die Bybel. Hier is ook belangrike skrifte wat God vir my gegee het in my voorbereiding tot hierdie leerstelling. Ek lees het vanaf vir julle. Sagaria 9 vers 9 en 10, ek lees het vir julle. Jubel Sion, juig Jerusalem, jou koning sal na jou toe kom, hy is regverdig en hy is 'n oorwinnaar. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hingsvol van 'n donkie. Ek sal die strydwaans in Ephraim vernietig, die perde uit Jerusalem uitroei. Die pylenboë waarmee oorlog gemaak word sal gebreek word. Die koning sal vrede vir die nasies afkondig en hy sal regeer van see tot see, van die Eufraat af tot in die uithoeke van die aarde. Die betekenis van daai skrif, Jesus het die vrede gebring, hy is koning oor almal, oor die wêreld. Ons moet hom onderdanig wees. Dan nog een skrif, Handelinge 13 vers 44 tot 47. Die volgende Sabbatdag het byna die hele stad by mekaar gekom om die woord van die Here te hoor. Toe die Jode die groot opkom sien, is hulle met afguns vervul en het hulle telkens Paulus se woorde teëgespreek en hom beledig. Paulus en Barnabas het reguit vir hulle gesê, die woord van God moes eers aan julle verkondig word. Maar omdat julle dit verwerp en daarmee beslis dat julle die ewige lewe nie werd is nie, gaan ons nou na die mense toe wat nie Jode is nie, want so lei die Here se opdrag aan ons. Ek het u gegee as 'n lig vir die nasie, sodat u verlossing kan bring tot in die uithoeke van die aarde. Die betekenis van daai skrif, die woord van God is vir almal bedoel. Dan nog 'n skrif, Handelinge 16 vers 37 tot 40. Maar Paulus sê vir die polisie, ons is sonder verhoor in die openbaar geslaan en die tronk gestop, ons wat Romeinse burgers is, en nou wil hulle ons stilletjies hier wegkry, o nee, dat hulle self kom en ons uitlei. Die polisie het dit toe vir die stadsbestuur gaan vertel. Die het groot geskrik toe hulle hoor, dit is Romeinse burgers. Hulle gegaan en om verskoning vra, hulle uit die tronk uitgelei en hulle versoek om die stad te verlaat. Nadat hulle uit die tronk gekom het, is hulle na Lydia se huis toe waar hulle die gelowiges gesien en bemoedig het, daarna het Paulus hulle vertrek. Die betekenis van daai skrif wat die Here vir my gee, kinders van die Here, word soms onregverdig behandel, maar God sal dit nie vir altyd toelaat nie. Baie belangrik. Nog skrifte, in die wêreld is ons net vreemdelinge, Hebreërs 11 vers 13, terwyl hulle steeds geglo het, al hierdie mense gesterf sonder om te verkry wat beloof is, maar hulle het dit uit die verte gesien en daaroor gejuig en hulle het erken dat hulle hier op aarde slegs vreemdelinge en bywoners. Dit is wat ons kinders is. Ons is net vreemdelinge in die wêreld. Alles wat jy voorsien is net tydelik, dis nie vir ewig nie. Verstaan jy baie belangrik, ons is net vreemdelinge in hierdie wêreld. Hebreërs 11 vers 13. Dan nog 'n skrif, 1 Petrus 2 vers 11. Geliefdes in die wêreld is julle vreemdelinge en bywoners. Daarom dring ek by julle daarop om nie aan sinnelike begeertes toe te gee nie. Dit verwoes net mense se lewens. Dan sê die woord, ons oë moet gefokus wees op Jesus en op God se koninkryk. Dit waar jou oë moet wees op die oomblik. Kolossense 3 vers 2 tot 4. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, nie op die dinge wat op aarde is nie, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus wat julle lewe is by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. 2 Korintiërs 4:18 gee die Here ook vir my. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. 1 Johannes 2 vers 15 tot 17, moenie die sondige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld lief het, is die Vader se liefde nie in hom nie. Die wêreldse dinge, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld, en die wêreld met al sy verleidelike dinge gaan verby, maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Nog 'n skrif, die 1 Johannes 5 vers 18 en 19, ons weet dat iemand wat uit God gebore is, nie meer sondig nie, maar die Seun van God bewaar hom en die duiwel kry geen houvas op hom nie. Ons weet dat ons aan God behoort en dat die hele sondige wêreld in die mag van die duiwel is. Dit is so, die hele
wêreld is die mag van Satan, hy is in die mag van die duiwel vastgevang. En dan sê die Here ook, lewe in oorwinning, Filippense 1:21, vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is ons wins. So dit is baie belangrik dat ons ons kat op die regte plek by mekaar sal maak, nie op aarde waar mort en roester laat vergaan, en waar diewe kom en steel nie, nee, dat ons vir ons kat in die hemel by mekaar maak, waar mort en roester nie laat vergaan, en waar diewe nie kom om dit steel nie, verstaan, baie belangrik. Nou, ek wil dit graag vir ons afsluit met gebed, my liewe broer en sister, dis die eerste deel, dis die eerste boodskap wat die Here na julle toe bring, deur my, wat die Heilige Gees op my hart kom leed. Ek wil graag afsluit, en ek wil vir julle baie, baie dankie sê vir die voorreg om te kan investeer in jou hart, om saad te plant in jou hart. Gaan doen self ondersoek, gaan lees jou Bybel, gaan doen self ondersoek, en mag die Here jou ontvanklik maak, mag jy oortuig. Kom sluit gou oogies, dan sluit ons af. Vader, ek kom in die kostbare naam van Jesus Christus. Die woord sê, my God, alles wat ek vra in die naam van Jesus, sal ek van my hemelse Vader ontvang. Vader, ek bid vanoggend en ek vra vir 'n laar engele rondom myself, rondom my gesin, rondom elke boetie en sissie in die Here Jesus Christus wat deel vorm van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Soos die woord ons leer in 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. U weet van elke persoon wat deel vorm van daai liggaam, of hy wit, bruin of swart is, man, vrou of kind, of hy Afrikaans, Engels of Sotho of Zulu praat, of hy in Israel bly, Australië, Nieu-Seeland, Engeland, Amerika of in Suid-Afrika bly. Ek bid vir 'n laar engel om ieder en elk van hulle wat ons sal behoed, bewaar en beskerm teen enige negativiteit, dood of vervloeking wat Satan oor hulle uitspreek. En Here, daar waar Satan sy soldate uitstuur om hulle aan te val, of het geestelik is of vleeslik, is my gebed dat die engel van God daai boosheid sal identifiseer vir wie hulle ook al is. Waar hulle ook al aanval, noord, oos, suid, wes, pleit ek dat die engel van God daai boosheid sal teestaan en weerstaan, en volgens die perfekte wil hy nie net sal verdryf nie, maar totaal en al met vervloekings en al tot 'n val sal bring. Ek bid dit in Jesus Christus naam. Ek bid ook dat die saad wat vandag in die hart van mense geplant is hier buite, dat Here u daai saad sal behoed, bewaar en beskerm, kunsmis en water sal gooi en daai lande sal inoes as die saad ryp is. Mag u die harte ontvanklik maak. Mag u hulle oortuig deur die krag van die Heilige Gees en mag u hulle in kontrol vir u koninkryk, alles tot lof en eer van u koninkryk. Ek bid alles in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Dankie my liewe broer en suster, dankie vir die voorreg om hierdie woord te kan deel. Kyk uit vir gedeelte nommer 2. Dit sal natuurlik gaan oor grond en eiendom. Baie interessante onderwerp, baie inligting, baie wysheid van God dat ek met julle gaan deel. Mag die Here jou hart aanraak en mag sy perfekte wil geskied. Nie Koert se wil of Satan se wil of ander mense se wil of politieke leiers se wil of die president of die regering, die kabinet se wil nie. Mag God se perfekte wil, nie Satan se wil nie, God se perfekte wil in hierdie land geskied. En Jesus Christus se kosbare naam. Baie baie dankie. Ons gesels gou weer. Vrede word vir almal toegewens. Amen.